Okay, en dan so- is dit nou. Matriekvakansie, matriekvakansie. Ag nee, moet leer braai. Ja, maar ons het 'n girl moet kan braai. Dad's on the phone and he's lecturing me about a girl that he met back when he was Ek is 19. Essie en ek It's is never Jean. gonna En ons work is 'cause the Boef puzzle Kardoes. won't peek. Jou digitale wegneem ete. Want dis ons take op die lewe en in elke episode is daar 'n take away vir jou. Ons het by die Kololom het ons besluit ons wil braai. Ek het probeer iets doen soos my pa my gesê het, maar dit werk nie. Die hout was ook nat geweest want dit het die vorige aand gereën. So dit sou ekstra langer gevat het. Twee van ons vriendinne het dit uitgefigure. Kry ons 'n vierde eventually aan ons braai toe baie lekker. So voor jy gaan matriekvakansie hou, maak seker jy weet om te braai. Goeie tip is om die paar vuurhoutjies in die boks te hou en dan laat jy die boks op en dan druk jy hom in die vuur. Vir as jy nie weer gaan braai nie. As jy ooit gewonder het, dit hou die vuur lank. Ek was Klein Kariba toe gewees. Wow. As jy nie die finansies het om matriekbaai toe te gaan nie, gaan Klein Kariba toe. Jou kompetisies om deel te neem. Daar was speletjies om te speel. Met die speletjies moes jy drank drink om drank te wen. En die probleem is ons hou nie van drank nie. So ons het nooit deelgeneem aan die kompetisies nie, maar daar was lekker kompetisies gewees om te kyk. Dit was so lekker. Daar was warm swembaddens gewees. Daar was shows ook. Sê dat ek nie shows kon sien nie. Dit was Ek het my Rian Benadé ontmoet. Jy kan sien hy's 'n mens mens. Fransje van Kyk op Bartie was ook. Droom Syndroom was ook daar. Die beste was Early B. Weet jy hoekom? Hoekom? Ons moes daar in die reën staan. Pap nat, dans ons daar. Ek love daai. Dit was reg. Ek joke nie. Dit was supposed om 'n afterparty te wees. Nou, ons is innocent. Daar, ons het nog nooit na afterparties gegaan, 'n open house party. Ja, nee, ons wil sien hoe lyk dit. Ons het na die berghuisies toe geloop. Daar sê my vriend vir my, nee, hulle gaan nou huis toe loop. Maar ek sê, kom ons gaan kyk net. Los hulle my. Letterlik 2 uur in die oggend. En my vriend het my gelos in die middel van nêrens. Oef. Toe bel ek gelukkig iemand kom tel my op. Dit was weird gedoen. Hierdie een ou het letterlik geval, nê, nee, maar soos dronk en sy vriende het vir hom gelag. Ek sê opgetel het. Daar's 'n ou, julle, ek moet oor hierdie praat. Dis 'n bietjie PG. Ons swem daar so in die swembad, nee, dis nou nie warm swembad, dis ons eerste dag. Dit gelyk soos twee babas. Ek gaan nie jok nie. Dit maak my baie gemaklik om oor te praat. Mense maak die plek. Daar's mense wat gaan dronk word en gaan in elke soos plek waar jy gaan. Ja, Maar dit maak saak van hoe jy jouself hanteer en wie jy saamvat soontoe. Nie almal is wie jy dink hulle is. Dit matriekvakansie was baie fun geweest ons al twee. Dit was altyd baie verskillende ervarings gehad. Die groot vraag is matriekvakansie regtig die moeite werd? Ja. Antwoord ja. Antwoord sterk ja, maar Baie ook sterk as jy ja. dit nie kan bekostig nie en soos finansiëel. Nooi net hulle vir 'n sleepover. Ja, Dis vriende letterlik op jou. Ja. Jy hoef nie na 'n plek toe te gaan nie. Al wat matriekvakansie eintlik is, Dis 'n sagte goodbye. Dad's on the phone and he's lecturing me about a girl that he met back when he was 19.